Ja, soos allemaal wat die reeks volg weet, dat is nou gister op die 29ste lesing, dit was op die 27ste april, het ons vir dan gesê dat dit een baie belangrike dag was in ons kalender. Dit was 14 jaar nadat ons die gelofte op hierdie grasperk afgelê het, waar baie gemeentes teenwoordig was, waar hulle hierdie gelofte van broederliefde huis ook nagekom het. En 14 is belangrike syfer, dit was 14 dae nadat Jakob sy gelofte gedoen het, waar hy dan uit die eind sy twee vrouens as eiendom gekry het. Dit was na 14 jaar wat die Boerenrepubliek hulle onafhanklikheid gekry het. Maar 'n baie belangrike vers is natuurlijk Yeshua, wat op die 14de Abib gekruisig is, vir ons gesterf het. Daar die 14 wat 2×7 is, is een belangrike cijfer. Daar is nog ander plekke waar die 14 ook uitkom. Maar ons volstaan dan daarbij dat ons nou regtig sal begin uitkyk, want Vader het die belofte gegee dat hy die bruid sal beklee met die goddelike gees. En dit is in lyn met Jakob, wat sy twee vrouens gekry, Lea en Rachel, maar vir ons gaan het nou hoofsaaklik oor Rachel, die geliefde een, en dan ook oor die twee republieke, waar ons ook weer hoofsaaklik oor die geliefde een praat. Nou ja, die Vrystaters gaan nie gelukkig wees nie, maar dit is Transvaal. Want Transvaal sê heraldiek, raad in die muur is, sê vir jou, dat dit die versameling van Israel is, in Transvaal, aan die einde van die tyd. So het Vader het op verskillende vlakke geopenbaar. Die skrif is redelik duidelik daaroor, dat die versameling suid van Ethiopiese riviere sal plaasvind. Nou ja, gister het hy, terwyl ons nou dan gesels het oor die Samaritaanse vrou, wat nou by dieselfde put sit waar Rachel was toe Jakob haar ontdek het of ontmoet het, en hy ook daar by die put se rand gaan sit het en vir haar die klip weggerol het, sodat die drie troppe vee kan kom drink het. Nou ons kyk hoofsaaklik in hierdie gedeeltes na die innerlike. En die innerlike daarvan was, dat die drie vlakke van die mens se geestes openbaringsvlakke, namelijk die natuurlike, die geestelike en die hemelse, oopgemaak sal word by hierdie punt, waar Rachel dan die gees van waarheid voorstel, Jakob Yeshua. En eindelijk waar hulle mekaar dan nou ontmoet, waar Rachel dan eindelijk ook in die volksbedeling die dochter van Sion is, wat nog nie huwelik aangegaan het met Yeshua, maar wat ook onmiddellik verlief was op mekaar, as ek het so kan sê. Nou daar het hy vir ons een vers vir die Samaritaanse vrou aangehaal, wat nou weer 1500 jaar later by dieselfde put sit, of kom om water te skep, en hy sit op die rand van hierdie put, en hy begin met haar praat. En hierdie Samaritaanse vrou stel dan weer eens die dochter van Sion voor, of die voornemende bruid. En hy haal hierdie vers aan, en hy sê vir haar, Jesaja 2 vers 2, en aan die einde van die dag sal die berg van die huis van Jahwe vast staan op die top van die berge, en verhewe wees bo die heuwels, en al die nasies sal daarheen toestroom. Dit is 'n profesie wat in vervulling gegaan het die oomblik toe hy met die vrou praat, en hy verwys na homself as die berg van die huis van Jahwe, want dit is wat hy kom doen het. Hy het die nuwe huis kom bou op hierdie aarde, hy het die nuwe Jerusalem kom oprig. Maar hierdie profesie sal ook weer met die wederkoms geldig wees, aan die einde van die dag, want toe hy gekom het was het nog nie die einde van die dag. Ons staan nou voor die einde van die dag, en weer een sal daar een huis wees wat vast gaan staan. Een groep mense wat nou gaan doen wat hy gedoen het 2000 jaar gelede, hy het het gedoen in die naam van die bruidegom. Maar om die huis voltooi te kry, moet iemand dit kom doen in die naam van die bruid. En daar is nie net een bruid nie. Die Bybel of die skrif is redelik duidelik, daar is 144.000 van die bruid. 12.000 uit elke stam van Israel. En nou moet hulle dan ook een huis bou wat verhewe sal wees, bo al die ander huise, en die ander klein huise, berge en hewels is huise, of volke, of
kerk, gemeentes, genootskappe, wat ook al jy dit wil noem. So, dit is wat hy sê, en hy praat nou met hierdie vrou, en hy haal nie van die daai vers aan nie, want hierdie vrou is symbolies van die dogter van Sion, wat het aan die einde van die tye gaan doen. En ons het nou redelijk baie lesings gegee oor alles wat neerkom en alles dui op een huis, namelijk een gemeente aan die einde van die tyd, wat nie in een kerk of een kerk sal wees nie, maar wat in die hart sal wees, en dit is mense wat uiteindelik aan die bokant van daardie berg hulle self sal bevind. En dit is wie dogter van Sion is. En as jy daardie roeping in jou het, as jy soek om naby die put te wees, Rachel, die bron van alle waarheid, dan is jy dogter van Sion. En sê dankie dat jy gekies is. Nou ja, die volgende gedeeltes kom weer uit die Groot Johannes Evangelie, waar hy oor hierdie Samaritaanse vrou breedvoerig praat. Dis amper een van die gedeeltes in die nuwe Johannes Evangelie, wat baie breedvoerig bespreek word. Nou gewoonlik as iemand dit so doen, is dit omdat dit baie belangrik is. So kom ons gaan aan, die vrou is by die put, Yeshua is daar en hulle het 'n gesprek met mekaar. En nou noem hy hierdie belangrike goed. Is nou boek 1, hoofstuk 26 vers 13. Want waarlik, Elohim is een gees, en die wat hom aanbid moet hom in gees en in waarheid aanbid. Baie belangrik, hy is een gees, nie drie geeste nie. En daarvoor is geen berg of enige tempel nodig nie. Kan ek dit vandag moderniseer? En daarvoor is geen kerk of kerkgenootskap nodig nie, maar slegs 'n liefdevolle, nederige en in so suiwer as moontlike hart. As die hart is wat sy veronderstel is om te wees, namelijk 'n houer vir die liefde van Elohim, 'n houer vol sagmoedigheid en ootmoed, dan sal so 'n hart die volle waarheid hou. En waar daar waarheid is, is daar lig en vryheid. Want die lig van waarheid maak elke hart vry. As die hart eenmaal vry is, is die hele persoon ook vry. Ek bedoel, dis soveel wysheid, logika, dat dit is waarna ons moet streef. Jy kan hierdie goed nie in 'n kerk of in 'n genootskap kry wat afhanklik is en wat gebonde is aan menslike instellings en menslike leerstellings nie. Dan kan jy nooit jou hart volkome vir hom aanbied nie. Dink maar daaraan, as jy nou 'n meisie is wat na 'n man vry, nou is jou hart partykeer vol van hom, maar partykeer het jy ook nog die ander ou boyfriends in gedagte. En dan verlang jy ook na hulle. Hoe sal hierdie man nou van jou hou as hy jou hart kon lees, as hy kon sien wat daar binne aangaan? Want onthou, ons bruidegom sien alles in ons hart. Daar is niks wat 'n geheim is nie. Jou hart is so oop soos 'n boek vir hom. Hy gaan ons nie daarvan hou nie. Hoekom nie? Want hy sê, ek is 'n jaloerse God. Ek is 'n jaloerse Elohim. So, hy gaan dit nie toelaat nie. So, kom uit hierdie strukture uit. Al wat 'n gemeente behoort te wees, is 'n plek waar mense by mekaar kom, en die hele gemeente soek net na Yeshua en gesels, want dan gebeur wonderlike dinge, en daardie groep openbaar Vader baie dinge onder mekaar. Dis die gees wat dan vry is om te beweeg. Maar in 'n kerk is die gees van waarheid nie vry om te beweeg nie. Die Sondag is nie die Sabbat nie, so dis nie waarheid. Nagmaal is nie Pasga, so dis nie waarheid. Yeshua het nie op Sondag opgestaan en hy is nie Vrydag gekruisig nie, dis nie waarheid. En so kan ek aangaan. Yeshua sê, ouens moet hulle nie self met titels soos dominee en pastoor noem nie. Dis nie waarheid as jy dit doen nie. So hoe moet die gees van waarheid nou werk met sulke leiers of leermeesters en met sulke leens wat nou in die volk is? Sy kan nie werk nie. Daarom moet jy vrykom, soos wat hy nou net hier sê. As die hart eenmaal vry is, is die hele persoon ook vry. Dan voel jy nie meer gebonde om elke Sondag na hulle te ry nie, jy voel sleg as jy nie gaan nie, want jy is verplig, en die dominee bel jou, waar is jy, en,
En nou moet jy altyd jou geld vir hulle gee. Nou hoef jy nie. Nou kan jy doen wat jy wil. Gee dit vir Yeshua. Wat hy met jou geld maak? Wat het jy wat hy nie vir jou gegee het nie? Niks. Maar hy sê vir jou baie duidelik wat jy moet doen met dit. Ek was honger, ek was naak, ek was dors, ek was in die tronk. Jy het my nie besoek nie. So gee dit vir hom, gee dit vir sy kinders, wat nood het. Dan het jy dit vir hom gegee en dit is al wat jy moet doen. Daarom vers 15, hy wat Elohim lief het met so hart, is een ware aanbidder van Elohim die Vader. En die Vader sal altyd sy gebed verhoor. Hy sal slegs na een man sy hart kyk en sal geen aandag skenk aan die plek van aanbidding nie, want dis werklik onbelangrik. Of dit die berg of die tempel is, want die aarde behoort oorals aan Elohim. Ek dink jy sal my nou goed verstaan hê. Toe praat die vrou, haar wange nog steeds rooi met groot emosie. Meester, u as die wysste profeet van Elohim, ek weet dat die beloofde Messias, nou Messias of gesalfde of Christus in Grieks, is Messias in Hebreeus. Dat hy moet kom en dat hy die Messias genoem sal word, want hulle het hoofsaaklik Grieks gepraat, dit is ook die Grieks Messias, Christus is 'n ander benoeming. O, sê vir my, as u dit weet, miskien sal die Messias ook barmhartigheid betoon teenoor my, en sal hy my help as ek hom smeek. Nou, hierdie vrou het 'n verwagting van die Messias. Ek hoop elkeen van die dogter van Sion wat vandag hier is en wat luister, het daarom 'n verwagting dat hy moet kom. Hy moet weer kom. Hier het hy 2000 jaar gelede gekom en hulle het ook geweet hy moet kom. Yahweh Yahshua sê vir haar, ek is hy wat met jou praat. En daardie woorde ek is, is die woorde wat aan Moses geopenbaar is by die brandende bos. Toe hulle vir hom sê, wie moet ek sê, het my gestuur. Dan sê hy, gaan sê vir hulle, ek is, het jou gestuur. En dit is die gees wat in Yeshua is op daardie oomblik. En hy sê, ek is hy wat praat. En baie min mense verstaan hierdie stelling as, dat hier sê hy duidelik, en hy sê dit 'n paar plekke, dat hy die ek is, is in die openbaring wat Moses gekry het, ek is wat ek is. So, baie, baie mooi kyk. Maar ek moet vir julle sê dat die boek van herinnering in Exodus 3 korrek vertaal is. En daar staan, ek is wat hy is. En dit is die goddelike gees wat met Moses praat, dit is die wysheid. En dit is die wysheid wat sê, ek is wat hy is. Wat weer een sê, dat die gees een is met Yahweh die Vader. En Yahshua kom nou en hy sê, ek is hy. So daar is geen twyfel, dat Yahweh Elohim, Yahweh is een, Deuteronomium 6. Uiteindelik het een leerling ook van die klein dorpie teruggekeer, ons gaan so 'n bietjie verder, wie na 'n houer gaan soek het, want Yahshua was daar, hy is dors, en nou gaan hulle dorp toe, hulle gaan soek 'n bietjie kos, maar hulle soek ook 'n houer, 'n emmer, om water uit die put te trek, maar nie een gevind nie. Nou as jy nou al geleer het om geestelik te lees, as jy die woord houer sien, nou weet jy mos, dis 'n hart. Hy het 'n hart gaan soek om water uit te kry, want dit is wat Yahshua tog in die begin gesê het, hy wil die vrou se hart hê. En hy het niks gekry nie, hy bied verskoning aan en sê, meester, en hierdie ou is ook eintlik 'n teebeeld van ons wat in die wingerd werk. Meeste, die klein dorpie het omtrent 20 huise, maar daar was nie een enkele mens thuis nie, en al die deure was goed gesluit. Hierop antwoord Yahshua, moenie daarop bekommerd wees nie, sien. In die fisiese en veral in die geestelike sal het nog dikwels met ons gebeur, dat ons, gedryf deur die dors van ons liefde, aan mense se deure sal klop, aan hulle harte, soekend na 'n houer om die lewende water mee te trek, maar ons sal die harte geslote en leeg vind. Is dit nie so waar van hierdie tyd nie? Hoeveel harte kom jy by? Hulle is gesluit, hulle wil niks hoor nie. Moenie met my oor daai goed praat nie. Praat met my dominee as jy iets wil sê. Of die ander is sommer net plein weg, ek stel nie belang nie. Gister by 'n vrou gehoor dat alles met hierdie man verkeerd gaan. En sy sê vir hom, maar het jy al probeer om te bid? Wat lag hy af? Glo jy tog nie daarin nie?
Nou, dit is hoe die moderne mens is. Hy glo nie meer aan hierdie goed. Want dit is kinderstories, dit is goed vir die vaak. Dit is nie vir intellektuele reëse wat hulle self waan wie hulle is. Sulke intellektueles kan ons nou nie dink aan 'n man wat gekom het en hy's God en hy het gesterf en hy het opgestaan vir my nie. Hoekom nie? Want die eie ek is te groot. Die brullende leeu brul so binne in hom, Satan is so diep in sy innerlike, dat hy niks kan hoor nie. So Yeshua sê dit gaan gebeur, en ek weet, uit eie ervaring, hoe gebeur dit. Kyk maar ook op internet, want jy klop ook maar daar aan mense se harte op Facebook en WhatsApp en so aan. Yeshua praat verder en hy sê, kyk nou, toch my broer, kyk na hierdie vrou. Dis nou die vrou met die put. Ek sê vir jou, dit is meer werd om een te vind wat verlore was. As 99 regverdig is, wie volgens hulle gewete, hulle dink so, nie berou nodig het nie. Aangesien hulle glo dat hulle Elohim elke Sabbat dien op die berg Gerasim, en ek voeg by, en elke Sondag dien by die kerk. Hulle verwyder op die voorhand van die Sabbat selfs alle ouers om water mee te trek, sodat niemand mag water trek uit die put om sy dorst te les op die Sabbat nie, omdat in die oë van die regverdiges die Sabbat onteer sal word. O die verskriklike blinde dwaasheid van sulke regverdiges. Maar hier staan 'n sondaar met 'n goeie waterbeker tot ons diens. Vertel my, wie is beter, hierdie een of die 99 Sabbathouers op die berg Gerasim? Anders gestel, wat is die beste, wie is beter, die dogter van Sion of die 99 kerkgangers en Sabbatgangers in Israel op die berg of in hulle kerk en hulle gemeentes, wat hom nie wil herken in hulle hart nie? Jy sien, die later aan het die vrou hulle gaan haal, en hulle het gesê, ja, ok, ons hoor wat jy sê, jy getuig nou, maar kom, ons gaan vind bietjie uit. Soos die ou mense sê, kom, ons gaan voel om aan die tand. En toe het hulle met beredenering en gesprekke en skrif, toe sê hulle, ja, nie, ons herken nie, is die Messias. Maar kyk die verskil. Die vrou het hom onmiddellik herken in haar hart, want haar hart was reeds vol liefde. En toe sy hom herken het, toe sy niks verder kon nie vir haar sê nie, toe glo sy het. En dit is wat ons behoort te doen. Nou vol berou sê die vrou echter, ek slaan so 'n paar verse daar oor, nee, hy gaan daarom nog aan. Meester, u seun van die ewige, hier is my beker, gebruik haar. Ek los haar hier vir u diens, maar laat ek my na die dorp haas, want ek staan voor u in 'n heeltemal onwaardige gekleed. Sy was basies arm en gekleed in vodde, en sy is nou skaam. En nou spreek Yeshua die woorde, vrou, word genees en doen wat jy dink is goed. En wat is dit in die gees? Vrou, dogter van Sion, raak wedergebore. Wie gee dit vir ons? Hy gee dit vir ons. Wanneer gee hy dit vir ons? Wanneer ons by die put van Rachel is, en die water van die trooster drink, en wanneer ons Yeshua herken, as die enigste God, daar is nie een buiten hom nie. En dit kan net gebeur by die put water. Sy is nog 'n bietjie dommerig, sy sê, hier is my beker, sy los toe die beker daar. Maar hy het niks van sy haar beker gepraat, hy het van haar hart gepraat. Dit is die beker wat hy wil vul, met lewende water. Sodat sy kon verder gaan en sy dadelik dorp toe gehardloop, en lewende water het uit haar uitgespoel toe sy die mense gaan waarskei. Hy is hier. Vers 1, hoofstuk 31, vers 3. Nou kom hulle terug, hierdie Samaritane, hulle bespot haar eers, wat maar ook met dogter van Sion oor die afgelope 24 jaar gebeur het, baie bespotting. Nadat hierdie Samaritane onder mekaar van my getuienis gegee het, het hulle my baie eervol, barmhartig met my gespreek, om by hulle te bly. Hulle het hom toe nou aan die tand gevoel uitgevind, nie, maar hy is so, die wonderwerk wat hy gedoen het, is daar om vir hulle te sien, en nou sê hulle, maar bly by ons. Want hulle sê, meester, u wat die ware Messias is, soos ons u nou herken het,
Bly by ons, want in Jerusalem sal die baie min aanvaarding vind. Maar eerder meer ongeloof en allerhande soort vervolging, soorte vervolging. Op die hele aarde is daar nie iets erger as 'n fariseer nie, nie op land en op water nie. Hier sal hy echter behandel word soos het gepas is vir een wie Moses, David en die profete aan ons beloof het. Nog steeds is daar nie eintlik liefde by hierdie ouens nie, daar is wel erkenning wie hy is, en dit is baie gebaseer uit die skrifte en uit wysheid wat hulle dan natuurlik gehad het. Interessant, dit is hoe hulle oor 'n fariseer gevoel het, en ek wil julle regtig sê, ek voel vandag so oor 'n dominee en 'n pastoor. Ek dink nie daar is iets erger op aarde as 'n fariseer, 'n moderne fariseer nie. En dit is hulle wat meen hulle het die waarheid, wat nie by Yeshua is nie, maar by hulle kerk is, en duisende der duisende mense dood met 'n vals evangelie. Hoe haat ons nie 'n moordenaar nie? Wanneer jy lees van 'n moordenaar wat mense gruwelik vermoor en vermink het, daar is veragting in ons vir dit wat hy gedoen het, en ook vir hom. Dit is nou maar net so. Vooral nog 'n reeks moordenaar. Maar hierdie predikante en pastore wat in die vals kerke vir die mense lering gee, is reeks moordenaars in die gees. Dis wie hulle is. 'N swarte kan 'n mens doodslaan en hy's nog gered. Maar wanneer 'n predikant jou doodgeslaan het, dan is jy ongered en jy's weg. Jy gaan na baie duister plekke toe waar daar 'n groot geween en 'n geknars van tande sal wees. Ek sê nie jy gaan noodwendig in die ewige dood in nie, maar jy gaan nie in die hoogste hemele in nie. Jy kan nie, want die predikant het jou nie gelei na die enigste een wat in die hoogste hemele die heerser, die koning en die priester is. Hy het jou gelei na die kerk toe. En nou kom hulle sê, ons kerk is die bruid. Nou vraag ek, watter een van die 38.000 denominasies in die wêreld is nou die bruid? Want almal verskil. Nie een van hulle sê, o, die Romeinse kerk sê, nee, ons is die bruid nie, die protestant is ook die bruid. Nee, hulle sê dit nie. Hulle haat mekaar. Deur die eeue het hulle miljoene doodgemaak oor godsdienstige verskille. Right, nou word sy genees. Dit beteken geestelike genesing volg vir die dogter van Sion sodra sy by die put van Rachel begin drink. Vers 3 van 31. Ons het daai nou gelees, nee, ekskuus. Vers 4. Maar Yeshua sê vir hulle, ek sal vir 2 dae by julle vertoef en op die derde dag my reis na Galilea voortsit. Daar is diep simboliek oor die 2000 jaar wat verby is, maar kom ons gaan aan. Vers 5, daarop het baie meer na hom toe gekom, die wat vroeger nie volkome in hom geglo het nie, en nou ook hulle onwrikbare vaste geloof bely. Maar die vrou was ook daar, goed gekleed, sy terug huis toe en met goeie klere teruggekom. Nou hierdie goed gekleed is mos nou die bruidskleed. Want dit is al wat goed gekleed is, is wanneer jy die bruidskleed aan het. En wat is die bruidskleed? Dis die rein, wyn, wit, fyn linne. Wat staan dit voor? Openbaring 20:19 daarom, dis duidelik. Dit is die dade van die regverdiges, of die regverdige dade. So as jy nie dade het nie, dan is jy nie gekleed nie. En hierdie vrou is dan die teebeeld van die dogter van Sion wat goed gekleed is, wat hulle besig hou met naaste liefde werke. En sy sê nou vir die wat nou glo, liewe vriende, julle sal my nou eervol aanvaar, sal julle nie, want dit was ek wat julle eerste die weg hierheen gewys het, toe julle my grappenderwys gevra het waar dit brand. Ek het nie al daar die verhaal ingesit nie, maar hierdie vrou het 'n geslagsiekte gehad, en hierdie vrou het 5 mans gehad wat gesterf het, en hierdie vrou was die spot van die dorp van hierdie klomp fariseers en sabbathouers, maar ook van die wat nou Yeshua herken. Maar sy sê, dit was ek wat julle eerste die weg hierheen toe gewys het. En so is dit ook die dogter van Sion gemeente, wat eerste die weg in Suid-Afrika na die trooster, na die put toe gewys het. So is dit ook hierdie volk, die boerevolk, wat sy ontstaan by Bloedrivier gehad het, en wat eerste 'n gelofte afgelê dat hulle huis sou bou. Ons is eerste,
Maar kom ons gaan aan. Is dit so belangrijk? Ek sê ja. Nou sê die Samaritane, aangesien die meester jou aanvaar het voor ons, word jy nou ook door ons as eervol aanvaar, soos wat dit die gebruik in sigaar is. So, hulle aanvaar nie eintlik nie, maar omdat die iemand nou is die Messias sien, nou vir haar aanvaar, okay, nou sê jy ook okay by ons. Dis eintlik wat hulle sê. Ons hou nie eintlik van jou nie, maar as hy jou aanvaar, dan aanvaar ons jou ook maar. Die vrou sê, ek het nie naasten by soveel gesondig as wat julle ongelukkig mag dink nie. Voordat ek 'n man se vrou geword het, het ek op 'n ordentlike manier geleef soos wat dit 'n vrou betaal. En nou moet ons dit trek na die innerlike geestelike van hierdie volk toe. Hierdie volk was nie so 'n sondige volk as wat hulle vir ons vandag uitmaak nie. Hierdie volk het oor die berge getrek, nie eers uit Europa het hulle getrek en gevlug vir hulle geloof. Hulle het aan die Kaap nie kom hoor roof, plo en splinter nie, hulle het hier groente en vee verbou, sodat hulle van diens kan wees vir hulle naaste, wat met skepe die lang pad moes vat. Dis wat hulle gedoen het, en daardoor het hulle dan inkomste verdien. Daarna, toe hulle dan nou verlaat is deur die regering, het hulle oor die berg getrek, oor die Drakensberg, en een ander plek gesoek waar hulle precies dit kon doen. En hierdie vrou is daar die volk. En hierdie vrou is nie eintlik skuldig nie, maar hierdie man wat sy gehad het, lees ons verder, dat ek onvrugbaar was, en dat elkeen van my vyf wettige mans moes sterf, kort nadat hulle met my geslaap het, daarvoor kan ek onmoontlik geblameer word. Vooral vir hulle van wie ek sodanige vleesaandoening gekry het, dat ek daarna onooglik was vir enige man. Nou wanneer jy seksuele siektes in die gees kyk, dan kyk jy na iets wat die voortplanting van die geloof benadeel. Want geestelike voortplanting is wees vrugbaar en vermeerder die gees. Maar sy het by besoedelde mans geslaap, vyf van hulle, al vyf is dood soos ek het het, en sy het verskriklik siek geword. Dit is hoekom sy by die put was maar en uitgeteer, en dat Yeshua haar met sy woorde word genees en doen wat jy dink is goed, haar genees het. Hy het nie vir haar hier gaan sê, gaan heen en sondig nie meer, dit het hy vir die prostituut gesê. Hy het gesê, gaan en doen wat jy dink is goed, omdat hy haar hart geken het, en geweet het, haar hart is nou verknog aan sy hart, en sy sou voortaan nooit weer iets doen, wat nie sy goedkeuring sou wegdra. Is jy een van hulle? Dink maar vandag daar waar jy sit. Of is jy een van hulle wat iemand jou moet kom oortuig? Kyk, dit en dit en dit doen die dominees en die predikante, hulle is verkeerd, hulle is vals. Hier is Yeshua, hy is reg. O, okay, as jy dit so uitleef vir my, dan sal ek omvat. Dan is jy nog baie ver van die dogter van Sion, wat dogter van Sion behoort te wees. Nou gaan ons sy aan, nadat ek vyf mans verloor het, wat my onmeetbaar bedroef het, het ek besluit om nooit weer te trou nie. Maar een jaar later het daar een geneesheer na Sigar, dis die dorpie, gekom. Ek wonder altyd of die woord Sigar nie, maar ook eindelijk betrekking het op ons plek nie. Sigaret. Want as ek moet sê, dan sal hierdie plek een ander naam sal seker Sigaret wees, nee. Soveel mense. Maar in elk geval, binnen in hierdie Sigar, kry ons daarom die vrou. En hy het daar met kruie olies en salwe baie mense genees. Aangevuur deur my groot droefheid het ek ook hom om hulp en barmhartigheid gesmeek. Aan die eindtyd in die gees, wie is hierdie man? Hierdie man word beloof in Maleagi 4 en ek sal vir julle Elia stuur en hy sal die harte van die vaders na die harte van die kinders terugbring. En hy sal ons voorloper wees en hy kom in die gees. Elia die voorloper is die Elia gees wat in ons is. En dit is die gees wat ons voorberei vir die koms van Yeshua. En daarom was sy al voorberei deur hierdie geneesheer, voordat Yeshua gekom het. Anders sou sy sekerlik al gesterf het. Net soos wat die dogter van Sion ook sou gesterf het in 1998, eintlik 1997. En ek het julle dit in die lesing gewys.
van 94 is 95, 96, 97. 3 jaar kom hy na hierdie vrou toe, of na hierdie boom toe, excuse. En daar is nie vrugte nie. Bome is altyd die vrouwelike in die Hebreeus. En daar is nie vrugte nie, toe wil hy het uitspit. Toe sê die trooster, die opsiener daar, kom, ons gee hierdie boom nog 1 jaar kans. En toe het ons in daardie jaar die boek van herinnering vanuit die dogter van Sion vir die volk gebring. Yeshua se woorde is weer in ere herstel. En Yeshua kan nooit verander nie. Hy is altyd dieselfde. En nou het die volk 'n boek gehad waarmee hulle dan nou die ware pad kon ontdek, wat hulle nie sou gehad het nie. En sal daardie boek dan ook kan staan as die geneesheer. En Jacob Lorber se boeke en Bertha Dutt se boeke, dis als deel van hierdie voorloper gees wat gewerk het oor 200 jaar om ons te voorsien van hierdie boeke, sodat hierdie woord wat ons daaruit kry vir ons krag kan gee om een te word met die Messias. Is so eenvoudig soos dit. Het daardie boeke die julle dit gekry het, ek kan nog onthou toe ek my boek van herinnering begin lees het, het dit jou nie ook gesalf nie? Was dit nie kruie vir jou siel nie? Die boeke van Lorber en Bertha en al die ander profesieë van al ons boere meisies en boere mans in die laaste 10, 15 jaar, het dit jou nie gesalf nie? Wel, het dit my gesalf. Dit was kruie op die wonde, die wonde as volk en die wonde as persoon. Vers 8, hy, hierdie gees van Elia, het my ondersoek en gesê, vrou, ek sal die wêreld versit om jou te help, want ek het nog nooit 'n meer beeldskone vrou gesien nie. Alhoewel ek jou nie kan genees nie, kan ek jou kwaal verlig. Hoekom kan hy jou nie genees nie? Want net Yeshua kan in die gees volkome genees, soos wat hy gesê het, raak genees. Hy het sy intrek in my karige woning geneem, my daagliks kalmerende geneesmiddels gegee en na my omgesien, maar hy het nog nooit my siek liggaam met bose bedoelings aangeraak nie, soos wat jylle verkeerdelik mag dink nie. Dit is prachtig, hoe die gees in ons siek liggame gekom het en ons begin genees het, want almal van ons was siek. Almal van ons het ander mans gehad. Jou man kan die kerk gewees het, die dominee, die pastoor, jou man kon die kroegman gewees het, dit kon die bordeelbestuurder gewees het, dit kon die dobbelhuisbestuurder gewees het, ek weet nie wat se mans jy gehad het nie, waarmee jy getroud was nie, maar het het jou alles siek gemaakt, dit weet ek, en vir my ook. Maar op een of ander tyd het die Vader se gees gekom, die voorloper, en het hy stadig begin om ons te salf, en ons kon dan later uit ons eie liggaam kon hierdie wonderlike salwing na mense toe gaan. So, nog steeds is die dogter van Sion, nog steeds word hier, pas hierin, want wie anders het Yeshua se woorde vir die volk beskikbaar gestel? Wie anders was dan die geneesheer as die gees wat ons gelei het as siek vrou om nou dit te kan wees wat ons is, namelijk hinkerend na Yeshua recht voor die huwelikssaal, met olie in ons lampies, wachtend om die deur oop te kry. Dis waar ons nou staan. Vers 9, vra die een wat hier by Jakob se put sit, en wat my vroeger alles vertel het wat ek gedoen het, hy sal julle vertel tot watter mate ek die reputasie van 'n openbare sondaar verdien al dan nie. Want hulle beskou hom maar nog as 'n hoer. Klaar, hulle dink nie verder nie. Nou sê sy maar vra vir hom. Hierop kyk die Samaritane verbaas na mekaar en sê vir die vrou, jy sal nou 'n geëerde burger van Sigar word, is jy nou tevrede? Sê hulle, okay, nou, omdat dit so is en hy hou van jou, gaan ons jou nou die ereskap gee van Sigar. Die vrou sê, ach, moet nie oor die eer van 'n arm vrou bekommerd wees nie. Ek het alreeds die grootste deel van die eer vir myself geneem. Nou, dit is wat sekerlik gaan gebeur, wanneer ons in die tyd wat kom,
hier die Samaritaanse evenbeelde gaan ontmoet, want hulle is hier in Suid-Afrika vandaan. En hulle gaan ook vir ons eer wil gee. Oké, okay, Jesse, julle het sulke mooie dinge gedoen. Kom ons gee die eer van die NG Kerk. Kom ons vereer jou met die AGS verering. Ons maak van jou belangrike, ons sit jou naam sommer iewers op. Ons noem sommer 'n plek na jou. Hierdie vrou sê, ek het klaar die grootste eer. Hoe kan jy my nog 'n eer gee as ek klaar die grootste in die hele al het? Nou vra hulle vers 12, maar hoe het jy dit gedoen? Ons weet niks van die orde van eer wat die dorp aan jou gegee het nie. Waar het jy dit vandaan gekry? En die kerkleiers sê, waar het jy dit gekry? Ons weet niks van ons kerk wat die orde van eer vir jou gegee het nie. Jy is niks by ons nie. In hulle harte is sy maar nog net die hoed. Vers 13, die vrou antwoord terwyl sy na my, Yeshua, wys, met trane van ware liefde en egte dankbaarheid. Dit net hoe voel sy, sy is genees, sy het aan Messias ontdek, herken, alles op een dag. En die vrou moet oorsteld wees van vreugde. Hier, hy rus nog eers, nou was terwyl hulle praat het, Yeshua nou maar iewers daar onder die gras gelê, hy alleen is nou my grootste eer, een eer wat nie julle nie, en nie die wêreld aan my kan toeken of van my kan wegneem nie. Want hy self het dit aan my gegee, en van hom het ek dit geneem. Ek is terdee bewus van wat ek is, dat ek volkome onwaardig is om so eer van hom, die meester van eer, te ontvang. Maar hy het dit aan my gegee voor julle. En ek het dit voor julle ontvang, en julle van hom vertel. Nie julle het my van hom vertel nie, ek het julle vertel, sê sy. Hierdie goed is baie belangrik in die gees. Elke sinnetjie hier is diep, diep innerlike waarheid. Aangesien julle vroeger niks van hom geweet het nie. Kyk, dit is my voordeel bo almal van julle, want wat julle nie vir my gegee het nie, en wat julle nie van my kan wegneem nie, aangesien ek dit nou het. Dit is die ware type ereteken wat tot in ewigheid geldig is. En jy, broer en suster, wat hier luister en hier sit, as Yeshua vir jou alles is, dan het hy jou ereteken geword. En niemand kan dit wegneem. Niemand. En omdat die dogter van Sion waarvan jy deel is, as jy hier by ons is, dan het jy dit eerste gekry. Want nergens in hierdie land, kan ek julle waarborg, word vandag uit hierdie boeke geleer. Miskien enkelinge wat dit lees vandag. Maar die eer van hulle beteken niks, want hulle het hom nie geken nie. Die kerke ken nie vir Yeshua nie. Hulle verkondige Yeshua in die Israel geledere, die kerke verkondige Jesus, maar hulle ken hom nie. Want as hulle hom geken het, sou hulle gedoen het wat die vrou gedoen het. Maar hulle doen dit nie. Kyk net hoe prachtig is dit vir ons tyd. Nou sê die Samaritane, nou is hulle nogal redelik nikkerig. Soos net soos hierdie predikante en pastore sal wees aan die einde van die tyd wat kom. Nou hoekom moet jy 'n voordeel hê? Omdat so gebeur het dat jy eerste hier uitgekom het en die Messias ontmoet het. Ons het hom ook nou gevind en loof hom in ons harte net soos jy. En hy het aan ons dieselfde as aan jou beloof, deurdat hy vir 2 dae in ons dorp sal oorblik. Jy kan ons nou voor die oë sien hoe hierdie klomp gaan stry oor hierdie dag. Wie is julle? Kom is julle die reg en ons is verkeerd? Hoekom dink julle, moet julle nou die eerste reg hê, as dit dan nou so is, as die Messias by julle is? Hoe gaan ons aan die einde van die tyd weet, dat die Messias by die dogter van Sion is? Omdat sy een sal wees met die Messias, en omdat sy nie meer 'n aardse liggaam sal hê nie, maar 'n verheerlikte hemelse liggaam, en omdat sy tegelijkertyd in geestelike en vleeslike wêrelde sal leef, sonder dat die ander wat nie op daai vlak is, dit ooit sal weet nie. Die krippele sal nog krippel loop, die blinde sal nog blind wees, maar hulle sal nie in hulle geestes liggaam meer blind of krippel wees nie, hulle sal beweeg deur die heelal, want jy sal 'n liggaam hê wat nie gebonde is aan materie nie. Dit is hoe jy die Messias gaan herken, maar slegs as jy dit is,
wat ek hier jou voorgelees het, is slegs een liefdevolle, nederige en so suiwer as moontlike hart. As so hart kom na so een mens wat nou Yeshua en wie Yeshua opgestaan het, dan sal so mens Yeshua in haar herken of in hom herken en sal herken dat hierdie mense, die Messias het reeds in hulle gekom. En nou wil ons graag by hulle water hê. Hulle moet nou vir ons die put van Rachel oopmaak. Dit is hoe dit aan die eindtyd gaan wees. Nou ja, wat antwoord die vrou, die dochter van Sion? Julle dierbare manne van Sigar, as ek met julle moet argumenteer, sal ons nooit ophou. Sommige van julle het die Romeinse reg bestudeer. Hulle is nou regters volgens hierdie wet en sê dat dit 'n wyse wet is. Want hulle het weggebreek van die Judeese tempel, weg van Juda af, hulle is nou Samaria. Nou sê hierdie wet, wat ek ook gelees het, want ek verstaan die Romeinse taal, die volgende. Primo occupanti jus, beteken, ek was eerste hier, en daarom kan jy my nooit ontneem van my goeie reg. Dit is 'n reg wat nog in ons stelsel geld, dat as jy 'n gebou opsit, en die ou kan jy nie betaal nie, dan vat jy die gebou en jy besit daai gebou, of besit daai gebou, totdat hy jou betaal. Dit is 'n reg wat jy het, omdat jy eerste daar was, hy is nog nie daar nie. En so het ons ook ander hierdie reg, maar reg deur die stelsel gehad van die boerenrepublieke. As jy eerste plaas afgesteek het, jy het 'n halfuur of 'n uur te perd gery in 'n rigting, en daar het jy jou wagens ingeslaan, dan sit jou grond, want jy was eerste daar. As dit moet wees dat 'n ander ou se wagens daar was, jy het nie geweet nie, dan gaan jy dit nie kry. So het sy hierdie reg verkry. So het die boerevolk hierdie reg verkry, toe hulle eerste die gelofte afgelê het van alle Israelvolke in die wêreld aan die eindtyd. Nou gaan ons na hoofstuk 32:2, nou praat Yeshua. En hy sien nou, hoor nou maar hierdie redenasies. Terwyl die mens slaap, hou die meester steeds wag. Die meester voorsien alles, en die wat met hom is, hoef vir niks voorsiening te maak nie, behalwe dat hulle by hom sal bly. Kan ek dit vir ons mense, vir ons bestuur herhaal? Mense wat te veel steun op die vleeslike en op die natuurlike. Die meester voorsien alles, en die wat met hom is, soos die Philadelphia Ark en dochter van Sion, hoef vir niks voorsiening te maak nie, behalwe dat hulle by hom sal bly. Dis al wat jy moet voorsien, dat jy by hom sal bly. Natuurlik sal hy vir jou openbaar, praktiese dinge ook, maar moenie bekommerd wees nie. As jy net een sak meel het, waarom bekommer? Is daar nie een verhaal van 'n vrou die sy meel heeltyd vermeerder het, en die olie in die pot het nooit opgehou nie? Wie is daai vrou? Dogter van Sion. Wie gaan kyk wie dit is? Wie het na haar toe gekom? Elia. Die Elia gees, net soos wat die Elia gees by die Samaritaanse vrou was, en haar genees het met krye, of kom ons sê, haar geneesing nie volkome nie, maar daarom verligting gebring. Daarom maak gereed, sodat ons na hierdie dorp van die Samaritane kan gaan. Daar sal almal van ons goeie herberg vind. Hierdie vrou hier, wat vandag op die middag geweier het om aan my water te gee om te drink, het 'n ruim huis, en ek dink sy sal nie weier om ons vir 2 dae te akkommodeer nie. Die vrou het 'n groot huis gehad, ek wil net 'n bietjie oor die huis gesels, maar dit was vervalle. Daardie huis was regtig 'n bouval. Maar daardie huis is deur Yeshua verander. Dit is hoe hierdie volkshuis lyk op die oomblik. Lyk hierdie volkshuis van ons. Ek praat van die volksgeestelike huis soos 'n bouval. Daar is net soveel groeperings en gelowe en denkrigtings as wat daar amper mense is. En niemand kan by mekaar kom. Almal hardloop rond en probeer die barbaar stuit met wapens en met elektroniese toerusting en met radio's en met paraatheid en al die goed. Niemand dink daaraan stap in hierdie klomp vuilgoedse rigting in, vat hande met jou broers, 30, 40, 50 van julle in die dorp, en bestraf die goed wat binne in hulle is. Bestraf die duivel in sy eie naam, jy bestraf hom in Yeshua se naam, maar jy vat daai duivels aan.
Jy vat uit die voorvader geeste aan, jy vat uit die demone aan, en jy bestraf hulle en jy drijf hulle daar uit die dorp waar hulle nie hoort nie. Ek sê vir jou, die lig wat oor julle sal kom, wanneer julle dit doen, sal so skyn dat daai goed net sal omvlieg en weghardloop, want hulle kan nie lig vat nie. Dit is een ding wat jy het, as jy gelowig in Yeshua se orde is, wat vir hulle die grootste, grootste wapen is, wat hulle nie kan vuis nie, as ek dit so kan sê. Maar ons volk doen dit nie. Ek hoor wonderlike getuienis van Vryburg, dat die manne allemaal achter die polisie gaan staan het, en soos die polisie voor hen toe gegaan het, het hulle achtergegaan, hulle daai klomp betogers heeltemal die dorp uitgedryf. En die polisie het gesê, as ons val, dan moet julle skiet. Dank Vader, hulle het daar uitgekry, ek gaan nie sê, die boere het nie gebid nie, want boere is daarom nog op hierdie stadium so, dat hulle sal bid voor hulle in die stryd gaan, dit het ons deur die grensoorlog gedra, alhoewel nie allemaal gelowig was nie, het die gebede van manne gesorg dat bitter min mense doodgemaak is in die oorlog. So dit is hoe ons moet veg, nie soos wat ons nou op die oomblik is nie. Nou ja, nou kom die vrou in vers 3, wenend van liefde en blydskap en val voor my voete en sê, o meester, u is my verlosser, hoe kan ek as arme sondaar hierdie barmhartigheid gegin word? Hoe kan u nou na my ou huisie toe kom? Yeshua spreek, jy het my in jou hart ontvang, wat baie meer waardevol is as jou huis. Daarom is dit onwaarskynlik dat jy sal weier om my ook in jou huis te ontvang, wat Jakob, net soos hierdie put, vir sy seun Josef gebou het. Want daar is baie van ons, en vir 2 dae sal jy baie besig wees, deur vir ons te sorg. Jy sal echter besonder voordeel trek hieruit. Die vrou sê, meester, selfs al was julle 10 maal soveel, julle sal almal goed versorg word, vir sover dit in my vermoë is, maar my reeds baie vervalle huis, het baie skoonkamers, en is redelik goed gemeubileer, vir sover ek dit kan bekostig, en is slegs deur my, my geneesheere, en sommige van sy diensknegte bewoon. Nou vraag ek dieselfde vraag, wat hy hier sê, jy, Samaritaanse vrou, later in het by ons na naam gekry, Irael, jy het my in jou hart ontvang. Hoeveel van ons wat hier sit, het Yeshua al in sy hart ontvang, of in haar hart, of die wat hier luister. Dit is waar oor het gaan. Jou hart word dan deur hom skoon gemaak, al is dit een vervalle huis, al is jou lichaam beswaar van siektes, al is jy arm, al bly jy in een wendie, maak nie saak nie. Hy sal in so'n skoon huis intrek, want daar is niks rede om 'n huis vuil te hou, al is jy arm nie. En dit sien ons toch dageliks op hierdie plaas. As jy wil sien hoe lyk 'n mens se siel, gaan kyk na sy kamer, gaan kyk na sy huis. En dit is die teerbeeld van die innerlike. En dit sê baie meer as wat jy dink, ons gaan aan. Maar ek sê vir u, o meester, sê die vrou, die huis is u sin. U alleen is die wettige eienaar van my huis, want u het die oudste reg daartoe. Van nou af aan is dit geheel en al u sin en sal so bly met alles daar binnen. Hier bied hierdie vrou, die dogter van Sion, haar hele innerlike huis, haar hele innerlike gemeente en haar hele volk, wat aangebied word vir Yeshua. En slechts die in die volk, wat hulle harte vir hom gegee. Daarom help het nie ons boervolk nie, want in die boervolk is sekerlik nog die grootste deel, het nog nie vir Yeshua in hulle harte. Hulle het hom in die verstand, ja, hulle gaan kerk toe, en hulle sal God nou en dan aanbid. Maar Yeshua is nie daar nie, want is Yeshua wat die krag gee, die krag, om voor 10.000 van hierdie barbare op te staan en te stap na hulle toe en te bestraf in die naam van Yeshua. Dit is die krag wat sleg sal kom in iemand wat soos hierdie vrou is. Die Samaritane was verbaas en iets wat vererg hieroor en verskeie van hulle kom na my en sê, dit gaan ook gebeur aan die einde van die tyd, hulle gaan vererg wees. Meester, ons het ook huise, en het sou meer gepas gewees het, as hy by ons sou thuis gaan.
Want kijk, hierdie vrou se huis het 'n slechte naam hier, en is meer een ruïne as 'n huis. Kijk nou net hoe vals is hierdie goed. Nou net het hulle gesê, ons gaan vir jou die dorp se eer gee. Maar precies een paar minute daarna, sê hulle vir haar, jou huis het 'n slechte naam. As hulle haar die eer gegee het, moet die huis ons ook die eer kry. So hulle het dit nie regtig gedoen. Hulle is nog steeds in hulle verstand. Joshua is toe redelijk aan haar kant en hy sê die volgende. Julle is alreeds 3 ure saam met my en het my weliswaar herken. Dit begin alreeds donker word, maar niemand van julle het vir my of my leerlinge herberg aangebied nie, alhoewel ek julle aan julle versoek voltoen het en beloof het om 2 dae in julle dorp te vertoef. Toe hy dit moes nou sê, en jou sê, kom sê, hy kom nou hier en hy sê, ek gaan 2 dae hier bly, dan behoort allemaal van ons op te spring, asseblief by my, ek het plek, ek sal op die gras gaan slaap, meester, laat u in my huis slaap. Maar hulle het dit nie gedoen nie. Maar ek het na hierdie vrou se hart gekyk, en sy het kragtig verlang dat ek gewillig sou wees, om by haar herberg te neem. Daarom dis nie ek wat gevra het om in haar huis thuis te gaan nie, maar haar hart het dit gevra. Aangesien hierdie hart nie voor julle gedurf het om te praat nie, het ek hierdie hart halfpad ontmoet en haar gevra wat sy begeer het om met haar brandende liefde vol gewillige verlange en gretigheid aan my te gee. En dit is hoe die wedergeboorte in elkeen van ons sal plaasvind. As daar die brandende liefde en gewillige verlange en gretigheid nie elke oomblik in jou is, om Joshua te kry en een te word met hom nie, so dat hy jou halfpad ontmoet, want ek en jy sal nooit die liefde kan kry wat hy het. Ons liefde is hier, sy liefde is daar, maar iewers halfpad gaan hy ons ontmoet. En dis wat hy vra. Ontwikkel die liefde in jouself. Hoe ga jy dit doen? Bied herberg aan vir Joshua en sy leerlinge, wat eindelijk in ons bedeling is, Joshua se kinders wat behoeftig is. Bied blyplek, bied kos, bied vloeistof, bied genesing aan en haal hulle uit die tronk van die kerk uit. Dis wat hy vra. En as jy dit doen, dan is jy Israel en jy sal een word met Joshua en hy sal in jou huis intrek, want dit is eintlik wat gebeur het. Jou vervalle tempel, myne wat nou loop krippel en ek het allerhande jeug en allerhande ander siektes het 'n mens, elke ander tempel is vol siektes, baie mense staan voor die dood, maar hy gaan in hy tempel kom, in hy huis, en hy gaan hy huis genees, en hy gaan sy intrek neem, en vanuit daar die huis, sal ons dan sien wat verder gebeur in die volgende lesing. Amen. Amen.